Für den Übergang. Es ist das mit seinem Leben. Sonst ist es so, wir mit Akten nicht improvisieren. Literally, das fast meine 10 Minuten vor der Kacke. Das ist super wild gewesen. Das ist überhaupt nicht. Money. Arme Jonas ist es. Baie welkom by vanaand se video. Vandag is nogal special want ek het my eerste gas op my YouTube kanaal. Dit is pragtige Esty, die mooier helfte van Bottomless Coffee Band. Om net vir ons sien. Ja, nee, en hy gaan seker nie hierdie kyk nie. Yeah, ons sal seker maak hy. Maar wat baie special is, is Esty is een van my baie spesiale vriendinne en ons is ook altyd baie passievol oor vroue en vroubemagtiging. En ja, ek het wel gesê ons moet 'n koppie koffie drink en 'n bietjie daar chat, so dis wat ons vandag gaan doen. Dis lekker. Ja. Dankie. Ja, dankie dat jy so last minute. Dis wonderlik. Ja. Dis wat ek moet doen. Hierdie herinner my aan die eerste keer toe ek en jy saam koffie gedrink het. Yes. Wat ons net begin gesels het eindeloos. Ja, ons het gelunch eindelijk. Dit is dit en toe moes ons onself stop. Want die waiters het ons laat gaan eet en ons los ons uit, ons wil praat. Ja, dis lekker. Maar dis wat ek wil vasvang nou, is daai, en ek dink gesê, maar soos daai gesprekke wat jy van afvind en geïnspireerd voel. So ja, let's do this. Okay. Ons draai. Ek dink ons probeer. Maar dis ook vir my die mooi ding van vroue en ek dink nie altyd mense besef nodig hulle dit het nie, maar om so net te kan praat en te kan deel. En te kan, ek dink stil sit in vandag se leefstyl. Ons is so gejaagd. Party van ons eet lunch in die kar. Ja, dit was ek. Ek het altyd lunch by die tafel, maar baie rustig. Baie chill. Maar om te kan stil sit en praat en luister. Maar dit nie altyd iemand wat kan luister sonder om miskien te antwoord nie, dalk het jy baie keer net te oor nodig. En ek dink dit is nogals belangrik. En ek dink ook wat die laaste ruk in Suid-Afrika gebeur het vir ons as vrouens. Ja, dit is goed vir my dat die gesprekke oop gaan. Absoluut. En dat vroue amper 'n platform gekry het om net 'n bietjie te kan sê hoe hulle voel. Ja, daai is en soos jy nou gesê het, baie keer kort mense net 'n oor, iemand wat luister. Ja. Of 'n skouer om op te tel, net daai ja. Ja, I'm not alone in this. Maar dit is wat my eintlik so geïnspireer het, daai konsep van partykeer net as 'n vrou kan gaan, ek is nie alleen nie. Iemand voel ook so. Ja. Dan is dit al klaar beter. Ja. Dan weet jy al klaar hoe om dit te hanteer. Absoluut. Want jy is nie alleen nie. Want jy is nie alleen nie. En anders dink jy dalk almal wat hierdie berg is voor my, hoe gaan ek hier oorkom? Maar as iemand anders vir sê hierso vat maar, ek is hier deur. I'll guide you through this. Ja. Dis super en dit kan iets kleins wees soos miskien as hoërskool meisies kyk wat doen jy volgende jaar na skool. Daai is belangrik. Of as jy by universiteit is, wil jy was by universiteit, I mean dit vir jou se eie challenges. Of selfs na dit as jy werksplek betree, hoe handhaaf jy jou deelwaardes en ja, en ek dink ook miskien is ons sukkel ons deesdae met mentorskap, soos ek dink miskien net vroue. Ons het ook al hieroor gepraat nou die dag, maar die gemeenskappe het groter geword. Ja. So mense het nie noodwendig meer tannie en ouma en ouma se vriendin en ma se vriendinne en almal wat insette lewer en almal is skatte. Soos it takes a village to raise a child. En mense het nie, jy het ook jou konstante telefoon in jou hand, so daai amper angstigheid van dat jy onmiddellik bereikbaar moet wees, maak miskien dat mense in elk geval nie noodwendig met die foon op daarin gaan, wil net gaan met jou praat oor iets. Ja, presies. So ek dink om daai vir jou aan te wakker onder ons vroue is so belangrik, dat mense wil gesels en dat mense die tyd neem om mentors vir mekaar te wees en toe te laat. Ek weet ek was nogals baie toe ek nou klein jonger in my vroeg 20's was ek nog as aan strand met dit. Het ek nog gesien gaan nee, daar's niemand wat vir my enigiets kan leer. Ja. Ek kan hierdie alles self uitfigure, ek het hierdie en dit is nie so nie. Mense, en jy wil eintlik nooit daai punt bereik dat jy ek weet alles nie. Nooit nie. Jy moet altyd kan erken. Want dis juist wanneer jy eintlik op 'n moeilike plek is, want dis eintlik maar 'n buffer. Ja. Maar hoorie, ek was in 'n meisieskool. Ja. En klink pret. Ja, dit was. Dit is die ironie, want jy wou nou gegaan het. Ek wou sê, want jy wou nou gegaan het, ag, die mense was seker so katrig met mekaar en okay, seker. Maar kom ons breek daai voor stigma of prejudices, dit is nie so. Glad nie. Ja. Glad nie. Die meeste ondersteuning wat ek nog ooit ervaar het onder vroue van mekaar en wat vroue vir mekaar kan beteken was
In die meisjeskool waar ek was. Nee, was in die koshuis. Ek was in die koshuis. Hoe jy was? Ja. Hoe, want jy het ons baie rondgetrek. Dis die ding, ja. Dis die ding. En toe het my ouers in Graafmeet geblei en ek was toe in die koshuis in Bloemfontein. En wat vir my, ek weet nie, wat vir my net so mooi was, is die kameraderie. En natuurlik, daar is altyd in enige omstandighede, sal daar enige werk, goeikies wees, enige skool, ja, sal situasies wees. Ja. maar ja, wat ek hoofsaaklik gevoel het was ondersteuning en dat vroue regtig kon... Dis 'n veilige plek. Ja. Ja. En hulle kon wees, hulle kon word wie hulle is. Dis nie daai stigma van, want ek weet wat hulle altyd gesê het, is, ag, dis gewoonlik maar die hoofseuns wat die hooftoespraak maak. Dit is okay, dis okay. Maar in so 'n tipe setup het mense die kans gekry om regtig waar jy raak net wie jy is. En daai deur dit te kon sien het my eintlik regtig geïnspireer om net te sê, maar kom ons begin weer praat. En okay, en daar ook, ek gaan nou nie uitbrei op daai, jy ken nou die hele storie van waardeur ek ook nou maar my persoonlike lewe is. Maar wat ek net besef het, is daar sit so baie vroue in hulle huise met hulle lewens, maar hulle is so vasgevang in goedjies wat hulle En dit is regtig goed wat hulle dink hulle sukkel alleen mee. Absoluut. En daai ding sê ek weer kop en dit sluit aan by jou storie, maar er is anders daai ding sê kop uiteindelik anders of dit neem 'n ander vorm aan. Of jy project dit op iets anders of op iemand anders. En dan is dit ek weet nie om jy te deel nie, waar as jy met iemand praat. Presies. So my, ek weet nie of dit vir jou ook so is nie, maar ek het hierdie prentjie gesien van waar vroue regtig moeite doen om vry te kom. En daarmee bedoel ek regtig om in te delf, dis nie lekker nie, maar in te delf in daai goeders wat vir ons so moeilik is, goed wat met ons gebeur het. Ja. Ons het nou gesien hoe ongelooflik baie vroue na vore kom. Yes, is deur verskriklike goed in hulle lewens en as mens net kan moeite doen en kan gaan, weet jy wat, hierdie definieer my nie. Ja. Hierdie is deel van my storie. En as ek hierdie kan omdraai, yes. Ja, ek sê mos altyd aan die ander kant van dit waarmee jy gesukkel het is jou storie. Ja. En as ons net mekaar kan help om daai goed te kan omdraai, want dan voel dit vir my raak almal ewe skielik onselfsugtig, want dan hoef jy nie, dan sit jy meer daai ding van ag, ek en al my goed nie, dan sit ewe skielik soos ek is vry en ek wil dien en ek wil ander mense help en ek wil vir ander mense tyd maak. En ja, so daai is nogals vir my 'n groot absoluut. Ek sien daai. Ja, en dit is vir my voel like, dit het my 7 jaar gevat want ek voel dit begin met Albert toen ek in half die ups and downs wat daarmee gegaan het, vooral emosioneel, om nou te kan sê, okay, ek is hier en nou sien ek die groote prentjie. Dat 7 jaar was deel van my story so dat ek het kon vertel. En jy het dieselfde met jou eie story, jy moes daardeur gaan en ek dink jy inspire nou ander vrouens om ook te sê, okay, cool, elkeen van ons sit met iets, let's talk about it. Maar ek weet of jy ook voel, wat het moeilik maak partykeer is, aan ander vroue sal dink, want jy is nou in modelwerk en ek is nou in musiek, so mens is van nature meer in die publieke oog en mense het nie so gekies nie, dit is natuurlik deel van die mense werk. Ja. En dan dit voel vir my baie keer of ander vroue voel, ag ja, jy is so gelukkig, jy lewe ja, so we've been, ag ons het toch hoor. Ja. En dan sit vir my so, dat ek net letterlijk wil uitskree en gaan, maar soos net, omdat ons gesigte op plekke gesien word, beteken nie, is dit al uitgefigure nie. Presies, en ons wil hierdie saam doen en elke liewe ander vrou daar buite het iets om vir ons weer terug te gee en ons ons kan so, maar dis wat jy so graag dis wat ek love met koffie is ander vrouens met hulle stories met my deel want dit inspire my weer. Ja. So my platform is daar en koffie met is die plek en die platform vir vrouens. Kom met jou storie, kom met wat jou hart op jou hart is. Kom ons praat saam daaroor. Ja. Want my storie is dalk nie iets wat toepaslik is op jou lewe nie. Ja. Ek kan die mooiste lewenslesse opdroom en vir jou gee en as jy net soos, maar ek resonate nie meer nie, dan praat jy en jy vertel jou storie en jou lewenslesse en as ander vrou soos, oh my word, dis precies dit ons hoor. Ja. Dit is baie powerful. Ja. Dus hierdie 7 jaar is nou amper voorbij. So. Oei, jy gaan moet begin sê. Ja, nou, ek sê nou 8 jaar moet sê. Oh, en nog een lewenslesse met eindink. Nou, 8 jaar van lewenslesse opbou en my lewenslesse is as nou. Ja. Ek het onlangs, jy het nou genoem van dat 'n mens
die goed waarmee jy so gesukkel het later projekteer op ander plekke in jou lewe en ek dink daai is iets wat vir ons so fyn moet uitkyk want dit gebeur so vinnig. En dit is ook natuurlik wat met my gebeur het en wat ek dink met so baie ander mense gebeur is uiteindelik het jy 'n kans, jy het iets anders wat jy dink jou ding is of wat ook al maar jy kry eintlik maar net agter dit weg agter dit. Absoluut. En dan raak dit identiteitsding, want dan raak dit sê nou maar sê nou maar my kanse was om te draf. Dit is wat ek soos glad nie. So dis 'n klein voorbeeld gebruik. Sê nou maar dit was my kanse, dan raak ek later die draf. Absoluut jou identiteit. En jy kan nie dink hoe jy daai gaan verloor nie. Ja. En daai is 'n baie gevaarlike plek om te wees, want dan beheer daai begin dan jou lewe beheer. Ja. En dan uiteindelik al jou ander fasette smel dan weg en jy is net hierdie een ding. Maar eintlik op daai noot, ek het op 'n stadium die besluit geneem as mense my vra wat doen jy? Of hulle sê, jy is mos 'n model, of jy is occupation. En as ek sê, nee, ek doen modelwerk. Want was vir my groot ding, omdat daar, soos het gepraat oor prejudices, soveel goeders is rondom modelle en die modelindustrie, was dit my baie moeilik dat dit nie my eie ervaring van modelwees beïnvloed nie. Maar ook, ek was baie bewus wat ander mense my gedink, want ag, modelle is mos ja. Dom. Ja. En toen denk ik, mijn matriek is later klaar gemaakt. Of, maar voor mij was het ook soos, of jy is oppervlakkig. Ja. En voor mij was het een groot ding, en het is niet een woorden. Nee, ik is niet met dat nie. Ek doe niet met dat werk, want het is niet wie ek is nie. Het is niet een deel van mij. Maar op die noot, nee, het ek ook al gedink, soos denk gauw hoeveel van mekaar se stories ons mis. Denk gauw, die vrou wat in haar kop besluit het, as gevolg van haar vooropgestelde idees wat sy miskien nie kan help, sy het nie, maar wat besluit het, ek gaan nie nou een gesprek met hierdie meisie hê nie, want sy het net, absoluut. En denk gou die ongelooflike gesprek wat sy gemis het, so ook daai wat ons net as vroue in onsself moet afbreek om te gaan, elke liewe persoon het ietsie om vir my te bied, en ek het ietsie om iemand te bied, en daai, dis soos wat ek nou reg by daai welkeer ding gesê het van die plegkaart, daar was my so mooi prentjie, so een mooi metafoor dag, eintlik het ek 'n liedjie geskryf oor, ag, wie kan dit doen, sê, ag, ek het 'n liedjie geskryf, bedek nie, was dit binnen gegooi, nee, ek nie, ag, enig iets uit jou pen system. Maar dit het eintlik gegaan oor 'n blom, kan blom, of 'n plantjie kan nie blom, as hy nie son en die reën gehad het nie. So in ons menslike context is die son en die reën was dan maar goeie weer, slegte weer. Ja. So jy kon die sleg en die goeie om te blom. En toe het my gevat na hierdie prentjie van hierdie legkaart en dat elke liewe stukkietjie, eerstens van wat jy deurgegaan het, bou jou legkaart, so dit maak jou storie. En dan tweedens, elk een van ons is 'n legkaart stukkie. En som maak ons hierdie generasie se prentjie. En as jy nie jou stukkie van die puzzle gebring het nie, dan sal gate in hierdie generasie se prentjie. En daar is nogal so, daar is 'n groot, ek dink, ja, dis net vir my so erg om te dink hoe baie vroue sit agter hulle seer en gaan. Of ek weet nie wie hulle is sonder hulle seer. Party vrouens vind, soos ons ook net gesê het, vind jou identiteit in jou seer. You don't want to heal van wat is jou seer. Dis waar. Daai is ook 'n groot ding wat ek baie keer, want jy wil opstap, jy wil nie suffer, maar dis al wat jy ken. Dit is al wat jy ken. As jy nou jou vrese gaan uitpak, daarmee sit dit vierkant in die oog en so, kyk hoe kom ons deel hiermee. Hoe stap jy weg? Ligter, maar ook sonder jou masker. En dis moeilik om rou te wees. Dis moeilik om te sê ek sukkel of hierdie kan ek nie meer koop nie of alleen nie deur nie. En dis moeilik om gewoonte te verander. Ek dink ek het, want toe jy nou daai sê, toe dink ek terug aan, ek het op 'n stadium was amper my gunsteling ding om te sê as mense vra hoe gaan dit, was ag, besig. Ek het 'n, ja, wat is die uitdrukking? Yes. Kleintjie dood. Ja, ek het dood. Aan dit. Ek het 'n kleintjie dood aan dit. Ek het eendag gesê, toe besef ek, nee. Eerstens, almal is besig, want ons lewe, ons is mense. Tweedens, dit is negatief om dit
so te sê. Dit is 'n negatiewe ding. Ja. En toe moes ek my brein rewire om letterlik te gaan, ek gaan nie meer dit sê nie. Mm. En dit toe besef ek ewe skielik, shucks, maar 'n deel van my identiteit lê hierin. Ja. Om te kan sê hoe super besig ek is en hoe intens vandag nou was en oh, en ja, ja, ja. Oh my goodness. Maar ons allemaal hou van so'n bietjie selfkennis. Nee, dit is so'n vreemde ding. Ja. En toe moes ek daai rewiring en dit was letterlik terwese gedagtes deur net gaan. Dit, en dit is soos jy sê, dit is 'n gewoonte. Ek weet van hoeveel mense wat dit sê en dan sê ek net soos maar dus jy sê, ons is allemaal eindelijk bezig. Dit is eindelijk een relatieve term tot waardeer jy gaan. So sê dit gaan goed, of sê dit gaan, daar is so baie ander, jy die skrywer sal weet, so baie ander woorde wat jy kan sê. Dit gaan wonderlik. Gister was ek in 'n winkel waar 'n vrou gegaan het, ach nee man, dit gaan vrolik. Dit denk ek, is dit nie die mooiste ding nie? Ach nee man, dit gaan so vrolik. Ja, en dit is ook met die Afrikaanse mense wat sê, ach nee man. Ja, ach nee man. Ja, of ja nee, jy is nou. Of ja, dat sê jy nou, ja of nee. Ja, dit is just now. Maar net terug wat jy net gesê van die mentor ding. Ek dink baie keer dink ons 'n mentor moet met wenig iemand wees, miskien 'n besigheidsaspek, dit moet iemand ouer miskien wees as jy. Ek dink nie dit hoef te wees nie. Ek dink 'n vriendin kan ook 'n mentor wees. Blessed is ek om jou ook te hê. En maar ek dink dit is belangrik. 'n Vriendin moet, dit moet ook iemand wees of jou man. Ek wil, ek dink albei van ons is ook gesien met wonderlike lewensmaats wat ook daar is om vir jou so 'n bietjie partykeer 'n reality check te gee. Dit is so belangrik. En dit is nodig. Om vir jou te sê, okay, maar jy het commit, so jy kan nie nou opgee nie, of onthou jy dit gesê, kom ons doen dit, of en in 'n manier is dit mentor, ek sal vir sal jy sê, wat moet ek nou doen, en sy sê, ja, maar onthou, hierdie was jou droom, of hierdie is dit, of hierdie is dat, so push jou. So een mentor hoef nie noodwendig, jy weet, een ou wijse oom te wees. Precies. In een, precies, een doek ergens, onder een boom. Dit lê letterlik in gemeenskap, en wat nou vir my so mooi is, wat jy nou gesê het, is om mekaar uit te daag. Ja. In plaas van om te gaan, ja, ja, ja. Nee, want dit is bemoedig en bemagtig. Precies. Ja. En dit is ook vir my, dit is my groot, want jy weet nou allemaal, my een groot deel van wat ek glo baie vrouwe in kettings hou, is maar kos en ons obsessies rondom eet en dit is ook een voorafgestelde idee. Dus ons het al gepraat dat, ach, jy het net PMS, jy het boxy chocolate. Dit is precies wat ek nou wou sê, om te gaan, nee, maar kom, ek het veel bakker in huis gebring, eet het op. Want soos, maar verstaan, ons is technisch, ons het op die Amerikaanse films gesien dat daai vriendskap is. En ja, tot 'n mate is dit, ons wil mekaar ook comfort. Maar aan die ander kant is daai vir my so groot deel van vriendskap wat so besonder is, is daai accountability. Ja, wat mense letterlik gaan, nee, ons gaan nie nou hierdie doen nie, ons gaan nou so 'n bietjie dieper delf en ons gaan kyk wat gaan nou. Want dit is eintlik hoekom jy vriende het, want anders kon jy maar net wel brande vreemdeling gevraat, geer of my box chocolate, sy moet dit nou weet. Nee, jy het iemand nodig wat vir jou sê, nee, maar trek my gou jou sokkies op, of net soos adulting moment. Ja. Ek denk dit is heel erg. Ek sal jou help daarmee, die adulting moment, maar we are adults now. Ja, dit is baie belangrijk. Maar hoe denk jy gaan dit uitspeel? Want ek, soos vir my voel dit een keer, in Suid-Afrika vooral het ons baie, eerstens so baie verskillende groepe mense. En soos, ek droom nie eers kulture nie, binnenkulture, soos, as jy denk die verskillende areas waar allemaal woon, en ek wonder met partykeer soos hoe en op watse manier, behalwe nou om kaartjies te koop vir koffie met Katrin, gaan mense ek was nie eers betaal om nou alles sê nie. Nee, was daar skimp? Nee, op watse manier gaan mens, wat gaan mens skep, dat enige meisie of vrou daar buite, dit kan ek sê. Soos, ek was nou dag, hierdie is nou eintlik nog 'n ander story ook, maar dit gaan nou alles by mekaar aansluit. Een plekje in die parel, in die parel. In die parel. Een plekje in die parel. Jy was al lang daar in die stad. Ja, ja, dit is al die parel. Een plekje in die parel het make-over competitie gehou. Oké. En dit hulle vir my gevra om net, jy was ons die MC gewees. Ja, ek was sommer net die MC, ek was baie op my sê nou wees, want ek doe nie eintlik MC werk nie. Jy dink as mens baie vroeg is, nee. Nee, maar ek dink jy het die lekkere gitaar by jou, jy het 'n ander persona. Sien, ek moet ook leer om nie weg te kruip agter 'n klein gitaartjie nie, ja. Ja, klein gitaartjie. Wat vir my so mooi was, is
ek het nou 'n klein onderhoudjie gedoen met elkeen van die vroue privaat, dat ek net kon sien waarmee is hulle gemaklik om in die couch session hier voor die gaste nou te praat. En die so mooi ding wat vir my uitgekom het was dat elkeen van hulle het gevoel toe hulle net 'n bietjie meer aandag aan hulself gegee het, het hulle meer gehad om vir ander te gee. Absoluut. En ek dink daai is 'n groot wanpersepsie waarmee ons sit in ons land ook in ons kultuur. En vir ons as vrouens, ja. Ons het hierdie vreeslike oudtydse konsep van selfless. Absoluut. Jy moet dien, jy moet dien. Ja, en jy kan selfs al het jy niks om uit te dien. Om te gee nie, ja. En dan wat is jou intensie eintlik dan met daai dien? En toe het ek die dingetjie gesê van wat hulle op die vliegtuig sê in die safety announcements van as jy die suurstofmasker nou moet gebruik as jy druk vir met eers jouself en dan jou medepassasiers. En eendag het 'n ander vriendin van my ook iets daaroor geskryf, dis sy soos sy dit vir die eerste keer gesnap om eers te in jouself te tel sodat jy kan gee, nie voordat nie, sodat. Ja. En dit was altyd van daai vroue se terugvoering was, ek wens ek het dit beter verstaan, want ek het myself so afgeskeep en gestraf om daar te wees vir almal, maar was ek ook dan nou regtig? Ja. So daai maar toe nou wat vir my ook interessant was. Toe sê die een vrou maar ek het nou al hierdie ongelooflike behandelinge gehad, verstaan, en ek is nou letterlik oorgedoen. Ek is gemake over. Maar ek gaan hierdie kan volhou nie. Ek het nie die finansies om maand vir maand nou te betaal vir hierdie hare wat nou so moet bly en hierdie make-up. Jesus, en toe het ek vir 'n oomblik uitgegaan. Hoe nodig het ons vroue dit nie om net guidance met hierdie goed te kry? Om net, ek weet jy het ook die fashion tips en en mense kan dit gratis op YouTube kyk. Ja. Dit is ongelooflik. En dit is deel van ons ekstensie van die Kofmiketuin gemeenskap. Precies. Ja, dit is iets wat mense gaan, maar ons vroue verstaan, hoekom is daar nie instansies wat net gaan, kom, gratis en verniet. Kom, laat ons sal gou, kom ons gee 'n paar grimering tips. Ja, want dit is nie so girly en oppervlakkig om grimering te doen. En dis iets waar ek ook nogal passief is vroue of oor die geheel is mense van, ag, jy is dalk materialisties as jy aandag gee aan jou grimering en jou make-up en jou lyk en so, maar vir my is dit iets dieper as dit. As jy 5 minute is, 5 minute genoeg, of ek, dis vir my so belangrik om my tyd in die oggend te hê. Ek staan liever 5 minute vroeër op wat ek 10 minute het. Doe nou moeite, want vir my is dit, as ek daar sit en ek doe my make-up, ek doe my hare is hardly gedoen as dit kan. Maar dit is om in te check myself. En dan is ek reg om uit te gaan, want nou weet ek, okay, cool, dis hoe ek voel vandag, dit is wat ek vandag doen. Ek stap uit by die deur, weet ek like soos ek voel. Ek voel goed omdat ek goed like, en ek like goed omdat ek goed voel. En ek stap wel uit en ek het selfvertrou en cool, ek weet precies wat my voel vir die dag. En dit is my nogal belangrik. Ek weet, hoe voel jy dat ook as muzikant om op en voel te gaan, dit gaan ook eintlik. Ja, en daai en dit weer eens kan mense nou gaan, ag maar ja, kyk hoe beautiful is jy. Dit is weer eens vir enigiemand die geval, want dit ek voel presies so. Dit gaan nie oor hoe jy lyk nie. Glad nie, it's just a little bit of self-love. Ja, selfs as jou make-up routine net room is, nie eers 'n bietjie grimering of mascara nie. Dis net die tyd wat jy in jouself invest en as jy sê uit dit uit kan jy gee vir jou huwelik, vir jou kinders, vir jou werk. En ek dink ook as daai goedjies, want ek en Laurens praat nogal baie daaroor, soos waar is die lyne met al die kosmetiese goeders wat mense steeds tot doen en verstaan, dit is 'n gesprek wat 'n mens moet hê, want dit is iets waaroor dit is baie frowned upon ding in sekere omstandighede en dan in ander sosiale media wees, speel ook 'n rol. Presies. Ja. So en daar sê ons altyd maar verstaan, as jy iets doen om regtig nie beter te voel oor jouself nie. Om regtig ietsie makliker te maak vir jouself verstaan, sê nou maar jy het vreeslik baie haartjies op jou gesig en jy moet elke tweede dag met jou daar staan met 'n tweezer en pluk vir 'n vale, dan om nou 'n bietjie te gaan laser waar die meeste haartjies is. Dis nie omdat jy nie lief is vir jouself met al jou haartjies nie. Dit maak net daai wêreld vir 'n oomblik so klein bietjie makliker. So daai ook om te verstaan dat
dit gaan nie oor, ag maar ek hou nou eintlik nie van myself en nou moet ek al hierdie goed aanplak dan is ek nou ewe skielik lief vir myself nie. Dis juist die teenoorgestelde. Jy doen dit juist want jy is lief vir jouself. Exactly. Want jy versorg jouself en ek het nog al so 'n tydse dingetjie om oor aantrek te sê. Maar MC's kom aantrek. Ja. Maar Tannie wat ek saam mee groot geword het in Graafrein het eendag vir my gesê ek was baie klein. Toe sê sy vir my, "Estie, ons het iets van overdressed of iemand het zoiets gesê." Sê sy, "'n mens kan nooit overdressed wees vir 'n okasie nie." Ja. Want eerstens dit is self-respek. Tweedens dit is respek vir die mense na wie se geleentheid toe jy gaan. Dit het net so ingeval in my brein en ek was soos, "Wow, daai is besonder." Selfrespek nommer 1. Respek vir ander mense saam met wie jy gaan wees en daarom doen jy 'n klein bietjie moeite met wat jy aantrek en weer eens jou styl. Dit hoef nie die grootste nuutste ramp fashion wat gaan nou aan London Fashion Week klere te wees nie. Dit moet net jy wees. Absoluut daai selfrespek en dan stap jy ook en dis weer selfrespek en ook bietjie selfvertroue. Ja. Jy stap, okay, cool, ek is reg vir wat voor lê. Ja, dit is baie waar. Slim wyse tannie. Ag, die tannie. Ag, die tannie toe. Sweet. Ja, dit was goed. Miskien het ons sulke sessies begin. Ja. Ek kan welkom sit. Ja. Vertel. Ek het net gesien luister. Het gaan nie noodwendig goeie raad gee nie. Ons sal luister en ons kan koffie maak. Ja, maar dit sê sal oor in koffie wees. En baie mooi koffie. Ja. Dit was net dankie Poetry, maar dit was gekoop, nie sponsor nie. Daar was ook nie 'n sponsor place. Daai was ook nie. Dankie vir Poetry. Maar van die skimp asseblief. Ja, dis amazing as mens se slukkie pad. Ek weet jy kan nie my niks sien nie. Oh, hy's koud. Sjoe. Maar dis lekker net dit geprosesde koffiemelk. Kom. O, okay. Nee, maar dit bly ek nog 'n bietjie oor, ek sal maar myne warm maak. Ja. Ek so ek weet nie of dit enigstens vir julle inspirerend was nie, maar dit was vir my altyd om met jou te praat is special. Jy het so 'n ou wêreldse wysheid. Dis 'n ding. My ouers het gespot en gesê hulle dink ek is miskien met die pensioenboek onder die arm gebore. Ek het nie eers geweet wat dit beteken het tot nou dag en nou verstaan. En nou dink jy ja, so dit is so seer onder die arm. Wat ek raak ek al hoe jonger. Soos daai wat daai The Curious Case of Benjamin Button. Okay, met daai Brad Pitt en Kate Blanchett. Mooi storie, mooi mense. Amper soos ons. Amper soos ons. So, hoop dit was vir julle 'n spesiale video. Los 'n comment onder om te sê wat julle van die video wegvat en klik like, subscribe, gaan kyk op Estie het 'n awesome YouTube channel, Bottomless Coffee Band met al hulle cool sitcom sessions en hulle het ook 'n cool projek wat een van die dae uitkom. So, ek sal hulle channel onder link in die description, gaan klik dit, gaan wys ondersteuning vir ons Suid-Afrikaanse musiek en mense van die kunste en dan sien ek julle volgende week. Bye. Bye. Yeah.